In die nuus vanaand. Opruimingsoperasies is onderweg en skade word bepaal na 'n vlak 8 storm deur die Wes-Kaap en Oos-Kaap getrek het. Staatsamptenare kry ietwat verligting met mediese fondsbydraes wat met 2% verlaag gaan word. Goeienaand en baie welkom by die Afrikaanse Bulletin. Ek is Elvis Preslin. Owerhede hou steeds die situasie dop nadat 'n vlak 8 storm die tuinroete, Klein en die Sentraal Karoo getref het. Selfs al is die waarskuwing tot vlak 6 afgegradeer, vloei riviere sterk en het verskeie damme reeds hul kapasiteit oorskry. Daar is ook kommer oor moontlike modderstortings in gebiede waar heuwels vroeër vanjaar kaal gelaat is na brande. Vir die jongste skakel ons nou oor na ons verslaggewer Tanya Krause by die tuinroete se gesamentlike operasiesentrum in George. Goeienaand Tanya. Goeienaand. Tanya, wat is die jongste daar in George? Wel, dit lyk daarom of die ergste van die storm verby is, maar owerhede is nog steeds bekommerd oor die gevolge van die swaar reën en vloede. By my is die hoof van tuinroete rampbestuur Gerard Otto om vir ons net 'n opdatering te gee oor die situasie. Gerard, hoe lyk die situasie op die oomblik? Baie beter as gisteraand hierdie tyd. Die meeste van die areas het die reën nou begin stop. Water begin afplat. Alhoewel die damme nog steeds op baie plekke oorloop, is dit al op baie plekke dat die kritiese infrastruktuur kon herstel word, so dit lyk baie beter. En wat is julle grootste bekommernisse op hierdie stadium? Ja, mense dink nou dat die reën ophou en nou is die vloed verby. Dit is nog glad nie so nie. Daai water moet nog alles by die see uitkom. Soos wat die water afbeweeg see toe, is daar nog 'n klomp plekke wat afgesny is. Daar's ook plekke wat nog afgesny is van die reën van 'n dag en 2 gelede. So daar's plekke wat ons nog glad nie kon inkom nie, wat ons nie weet wat is die situasie daar nie. Ons weet nie of mense hulp nodig het nie, ons weet nie of mediese hulp nodig is nie. Ons weet nie in daai sekere areas of ons daar gaan inkom by die volgende 2-3 dae nie. So dis vir ons belangrik om te weet, want ons moet, as daar ambulans moet in 'n area inkom, moet hy kan in. So ons is besig om te kyk na om môre die area te vlieg. Die weer het ons tot nou ongelukkig nie toegelaat nie, maar dat ons deurvlieg en kyk, is mense nog geholpe, het hulle hulp nodig, is daar miskien kos nodig, is daar mediese hulp nodig op sekere areas, is daar kondisies wat aandag moet geniet, noodkondisies, en dit sal môre gebeur. Ons is ook besig om te kyk na die herstel van kritiese infrastruktuur op plekke waar die krag byvoorbeeld nog af is. Daar's 'n paar plekke in die distrik wat die dorpe wat geraak is, soos by Plettenberg Bay en Nysna en ook Uniondale waar die krag nog af is. En dit moet herstel word so gou as moontlik, want sonder krag kan ons nie ons waterpompe hardloop nie. So ons het net soveel water in voorraad en dis hoekom ons vir die mense vra om waterspaarsamig te gebruik in die areas waar krag af is, want ons moet ons pompe herstel en ons moet die kragtoevoer herstel sodat ons water kan pomp. Gerard, wanneer sal die opruimingswerk en assesserings begin en wat sal dit behels? Ja, opruiming is reeds aan die gang op al die dorpe. In Nysna weet ek is al baie werk gedoen. Plet het hulle gesê hulle het 100 ekstra vrywilligers aangestel om te help met die opruiming. So dis aan die gang al net na die vloed gebeur het. Ek dink hier in George gaan jy rondry, dan gaan dit nog lyk of daar nog nie 'n vloed was nie. So vinnig het hulle opgeruim. Maar die assessering van skade gaan nog 'n tydjie vat. Mense staan is nog onder water, die damme loop nog oor, so die riviere is nog vol. Ons kan eers gaan kyk wat die skade op paaie is in volgende week en die week daarna, want die water moet eers weg wees. Dan as dit kom by die infrastrukturassessering van munisipale skade, krag, water, rioolpompe, dis al reeds begin, want soos hulle begin herstel, so weet ons al wat die skades daar was, want jy kan nie wag nie, mense moet die kritiese infrastruktuur hê. So dit sal ook, ek dink soos wat ons klaarmaak met die werk in volgende week, sal ons meer 'n idee hê van wat die skade was. Baie dankie Gerard. Terug na julle in die ateljee. Dankie Tanya. Intussen monitor owerhede in die Wes-Kaap riviere en damvlakke in die tuinroete en Sentraal Karoo noukeurig. Nou dit volg na die afgradering van weerwaarskuwings vir die streek. Rampbestuur sê hulle verwag ligfoto's van die gebied, maar verwag dat die impak van die storm beduidend is.
Rampbestuurowerhede het hulle oë op die vinnige stygende keerbooms en Nyasa-riviere, asook die vlakke van die Haarlemdam, wat tans 116% vol is. Skole sal nog toe bly. Daar's baie skoolroetes en optelpunte wat in die gevaarareas is, veral in die Meyringspoort area. Meyringspoort het groot skade gekry. Ons skenk nog aandag aan 'n paar areas waar daar nog kragonderbrekings is. En dan gaan ons met die rampbestuurvliegtuie oor die area vlieg vandag om te kyk of daar dalk mense is wat iewers nog moontlik afgesny is deur riviere wat in vloed is, en dan sal ons planne kry om hulle uit daai probleemareas uit te kry. 'n Gesin van 4 is van 'n plaas by Beaufort Wes ontruim en na 'n hospitaal vervoer. Verskeie inwoners in die streek wat geraak word in gemeenskapsale en kerke gehuisves. Moontlike modderstortings langs bergagtige gebiede bly ook 'n bron van kommer. Die departement van plaaslike regering en die ander departemente kyk tans nou na die naweek om te kyk wat is die werklike skade. Uit die aard van die saak is jou eerste prioriteit die veiligheid en die beskerming van mense. Daarna gaan ons kyk wat is die omvang van die skade, en by volgende week behoort ons bietjie te kyk na wat is die assessering op die grond, op die gebiede, infrastruktuur, paaie wat verniel is, en dan 'n skadeberekening te doen. This severe weather events also reminds us of the growing impact of climate change on our province and our communities. We are increasingly experiencing more intense and unpredictable weather patterns, prolonged droughts, severe storms, flooding and also wildfires. Provinsiale regeringsbeamptes sê dit is nog te vroeg om 'n rampverklaring te oorweeg met assesserings wat steeds onderweg is. Vanessa Puna, SAK nuus, Kaapstad. Die Suid-Afrikaanse Weerdiens waarsku dat meer sneeu in die Noord-, Oos- en Wes-Kaap verwag word. Sneeu het vandag in die Noord-Kaapse dorpe Carnarvon en De Aar geval, terwyl Richmond, Colesberg en Noupoort reeds sedert gister in ysige toestande vasgevang is. Sommige inwoners in die Noord-Kaap het vanoggend in 'n winterwonderland wakker geword. Talle foto's en video's is in sneeubedekte tuine geneem en op sosiale media geplaas. Die polisie waarsku motoriste dat sneeu en ys toestande op paaie bemoeilik. Reduce speed and increase following distance to allow for adequate reaction time in case of sudden stops or changing road conditions. Use headlights at all times to enhance visibility and ensure your vehicle is visible to others. Die weerdiens waarsku teen nog hewige sneeuval en mense word aangeraai om sover moontlik binnenshuis te bly. Also expecting snowfall going to Carnarvon and the Aar for today. Please be prepared. Do not be found or be surprised by the weather. Maar vir die inwoners van Richmond wat lanklaas sneeu gesien het, is dit nie 'n opsie nie. As julle wil vir ons kom kuier, meer as welkom. Dit is 'n bietjie koud, ja, ons weet dit, maar ons kan altyd vir julle die warmte van Richmond gee. Daar word verwag dat temperature van môre af sal styg. Koue weer in die Noord-Kaap. Die Suid-Afrikaanse regering het die video's en foto's wat die land as xenofobies rade uit beeld veroordeel. Die minister in die presidentskap, Kombutso Ntshavheni, het benadruk dat Suid-Afrikaners nie xenofobies is nie en dat die optogte gehou word teen beweerde misdade glo deur buitelanders gepleeg. Cabinet condemned the viral circulation of fake videos and images claiming to be attacks of foreign nationals in South Africa. The fake videos and images are not only fake, but they are intended to undermine the good reputation of South Africa internationally and undermine South Africa's pursuit of a better Africa agenda. Van die beeldmateriaal het die aandag van buurlande getrek. Ghana het 'n formele petisie by die Afrika-Unie ingedien en gevra dat die kwessie op die sakelys geplaas word. Our position is that we have nothing to hide as South African government. We will provide, if the AU decides to put the matter on the agenda, we'll provide the report, including the facts that are related to the matter, that there are no xenophobic attacks in South Africa. There have been attacks on foreign nationals, which is unfortunate, and that law enforcement has to do their work, and we have been insistent on them doing their work. Ntshavheni sê die onwettige immigrante plaas druk op die regering se beplanning. When we do the assessment, I remember with one former minister of police,
When we went, we realized 70% of the people sitting in formal settlements are undocumented foreign nationals. So you can't provide them for housing because they're not budgeted for, they're not planned for, but they're also in the country violating our immigration laws. Die Departement van Binnelandse Sake hersien wetgewing met betrekking tot vlugtelinge en asielsoekers. I indicated at that briefing that there is no war even within the SADC region where people could justify flocking to South Africa. The wars that we know of now, it's in Sudan. And South Africa and Sudan, there are many countries of safety before Sudanese could arrive here. We have said we need to we are putting that provision in our laws so that we can be able to remove people who want to seek refugee status in South Africa who are not entitled to be in South Africa. Ntshavheni het ook 'n streng waarskuwing aan Suid-Afrikaners uitgereik om nie die wet in eie hande te neem nie. Die konstitusionele hof lewer môre uitspraak oor die EFF en die ATM se aansoek oor die Palapala diefstalsaak. Die partye betwis die parlement se besluit van Desember 2022 om die artikel 89 verslag te verwerp. Volgens die verslag moet president Cyril Ramaphosa rekenskap gee oor wat in Februarie 2020 op sy plaas gebeur het, toe 580.000 Amerikaanse dollar gesteel is. Die president het onderneem om die hof se finale uitspraak te respekteer. Die EFF meen die saak is 'n kritieke toets vir presidensiële aanspreeklikheid en die beginsel dat niemand bo die reg verhewe is nie. While many sought to protect Cyril Ramaphosa and preserve the image of the ANC, the EFF pursued every constitutional avenue available to ensure that no president is placed above the law. Ramaphosa onderneem om die uitspraak van die land se hoogste hof te respekteer en dat die regbank onafhanklik moet bly. With regard to, you said, the Constitutional Court, it is the Constitutional Court's decision that will be announced, and I have no view on that. Whatever the court decides is what the court decides. Volgens 'n politieke ontleder is daar slegs 2 scenario's. If it goes in his favor, it will therefore mean that the president and his party, the ANC, and indeed to a certain extent GNU partners, will have to continue doing their work as normal. If the judgment goes against President Ramaphosa, a number of processes will have to unfold. And some of these processes will have to run concurrently. His party, the ANC, would have to develop a position on what is supposed to be done. Intussen sal EFF-lede môreoggend vanaf 7:00 buite die konstitusionele hof vergader voor die uitspraak. Afrikaanse nuus is net hierna weer terug. Daar is verligting vir staatsdienswerkers met hulle bydrae tot die mediese skema GEMS wat met 2% gaan verminder. Bydraes het aan die begin van die jaar met 9.5% gestyg, maar 'n 7.5% verhoging gaan vanaf 1 Julie geld. Kusato en Fedusa het die goeie nuus aan hulle lede gebring na druk en betogings deur werkers in die staatsdiens. Daar was groot ongelukkigheid onder staatsdienswerkers oor die byna 10% verhoging en verskeie protesoptredes het gevolg. Kusato and Fedusa addresses the country today following weeks of political and legal, institutional and bargaining work undertaken by organized labor to defend public servants against an unaffordable GEMS contribution increase that was imposed on workers at a time when wages are under pressure and household costs continue to rise. Die vakbonde sê bekostigbare gesondheidsorg is 'n mensereg en het GEMS bestuur gekritiseer wat die verhoging in Januarie sonder raadpleging geïmplementeer het. Kusato and Fedusa do not dismiss the need for sustainability. What we reject is the idea that sustainability can be built by pushing the burden of institutional failures
unto workers. The engagements exposed a deeper failure within GEMS. They showed that the board and executive management allowed fraud, corruption, procurement weaknesses, outsourcing costs, administrative access, claims leakages, poor benefit design decisions, and weak financial controls to define the scheme without a credible, timeous, and member-centered strategy to stop the bleeding. Werkers is ongelukkig dat die 2% bydraes wat hulle sedert Januarie betaal nie terugbetaal word nie. Vakbonde sê gesprekke met GEMS oor administrasiekoste en voordele duur voort. Sommige pendelaars in Kimberley sê hulle gaan gebuk onder hoë lewenskoste. En na die jongste verhoging van 30% in taksipryse, gaan hulle verder wurg. 'n Vroegoggendrits om betyds by die werk te kom. Die pendelaars reis tussen Rodepan en die middestad, 'n reis van 14 km. Hulle het voorheen R15 betaal, maar met die verhoging is die nuwe fooi nou R20. Pendelaars sê hulle kan dit eenvoudig nie bekostig nie. With the tax fare that is increased, it is a very difficult situation in South Africa because the economy, everything is going higher, but the pay is staying at the ground. So in today's life, I feel that it's very sad and it's a disappointment. I'm working at the mall, so R50 daily with the salary that I'm basing on, it's taking me backwards. Because bread money, milk money, you must check for your kids that goes to school daily. So for me to put that R50 away, it's really making my whole situation badly. I was even thinking of quitting my job due to the increase. Taxi-eienaars sê die styging in brandstofpryse laat hulle geen ander keuse as om fooie te verhoog nie. I understand the community are very angry about the taxi fee, but what must we do? So we must go up to survive and pay the taxes. Die Kimberley Taxi-vereniging meen regeringssubsidies kan die druk moontlik verlig. Regulated business makes sure that everyone that is in the business becomes tax compliant. They must not rush to penalize the taxi owners and drivers and stuff. Take us through induction, help us for a year or two so that we can become tax compliant. They must subsidize us. Dit is die eerste keer in 9 jaar dat taxipryse verhoog word, maar pendelaars sê hulle kan dit steeds nie bekostig nie. Taxiverenigings beloof dat hulle nie pryse met elke brandstofprysverhoging sal verhoog nie. En nou vir die markaanwysers soos om 5:00 vanmiddag met die styging of die sluiting van die JSE. En op daardie vinnige noot moet die Afrikaanse redaksie groet. Ons is môre aand weer terug. Mooi bly. Tot dan. Dis tyd vir weer goeienaand en hartlik welkom met 'n yskoue Johannesburg. Vir vandag 'n 80 tot 100% wyd verspreide reën duur steeds voort in dele van die Oos-Kaap. Dan sien ons ook 'n 30% kans vir reën met bewolkte toestande in die res van die land. Vir môre reën duur steeds voort in dele van die Oos-Kaap en dan sien ons bewolkte toestande oor groot dele van die land. Vir vandag is daar oranje vlak 5 waarskuwing uitgereik vir sneeu neerslag wat verwag word in die noordelike dele van die Oos-Kaap. Dan is daar ook rowwe see toestande wat dan veroorsaak word deur sterk wind. Dit strek vanaf die Weskus tot en met die kus van KwaZulu-Natal. Dan vir vandag en môre is daar 'n oranje vlak 8 waarskuwing uitgereik vir swaar reën wat dan verwag word in dele van die Oos-Kaap en dan sien ons ook die rowwe see toestande wat dan veroorsaak word deur sterk wind wat dan strek vanaf die Ooskus tot en met die kus van KwaZulu-Natal. Ons kyk nou na ons minimum en maksimum temperature in Gauteng.
sien ons 'n maksimum temperatuur is 17 in Pretoria, Johannesburg en Bronkhorstspruit albei 'n maksimum van 16. In Limpopo, wat in sy volgende provinsie is, Messina maksimum van 29, Mokopane 25 en Lephalale het 'n minimum van 10 en 'n maksimum van 26. Mpumalanga, Ermelo 'n minimum van 0, Secunda 'n minimum van 0 en 'n maksimum van 15, met Standerton wat dan 'n maksimum van 15 bereik. KwaZulu-Natal, Pietermaritzburg 28, Ladysmith 619 en dan Port Shepstone het 'n minimum van 12 en 'n maksimum van 22. In die Oos-Kaap baie koel met reën wat verwag word oor dele van die provinsie, het reën steeds daar. Makanda 10-15, Willowmore 5-12 en dan KwaNodjole het 'n minimum van 8 en 'n maksimum van 15. In die Wes-Kaap, Beaufort Wes minimum van 7, Riversdal 10-18 en Lensburg 'n minimum van 5 en 'n maksimum van 16. In Noord-Kaap koel, Kroeman 'n minimum van 4 en dan Sutherland het 'n minimum van -1, 'n maksimum van 13 met Carnarvon wat dan ook 'n minimum van 7 bereik. Vrystaat, Botawil sê 16, Wepener 'n minimum van 2 en dan Bethlehem 'n maksimum van 12. Ons laaste provinsie is Noordwes, verspreide buie word ook verwag in gedeeltes, maar baie koel ook in die provinsie. Ottosdal en Wolmaranstad albei 'n minimum van 4 en 'n maksimum van 15. Dit is dan al van my en die weerdiens, 'n rustige, warme aand verder.